Baby, sy nog lief vir my. Baby, sy nog lief vir my. Nee, babe. Babe, ek is nie meer lief vir jou nie. Hoekom? Maak dit regtig saak nie, baby. Maak dit regtig saak nie. Dit maak nie regtig saak nie. So, met hierdie liedjie nou, nee, spesifiek, dit kom van 'n album genaamd Poles Apart af. Nou, hierdie is 'n baie ou album. Ek dink dit is tussen 2001. Ek dink ek was soos 5 toe dit uitkom. Maar ons is nog altyd CD mense hierso in my huise en veral musiekmense. Ook natuurlik rebelgees, maar jy weet, dis mos maar die jeug. Nou, die ding is, die ander dag, seker ek dink dit was so 2, 3 weke terug, het ek 'n bitter kaktyd gehad. En toe kom hierdie liedjie van my onderbewussyn af op en ek wou hom regtig graag luister en weet, hy is so regtig baie vir my beteken het. So toe gaan ek op YouTube en hy is nie daar nie. So toe gaan ek op Spotify en op Spotify is hy gelys, maar nie beskikbaar nie. Nou, let wel op hierdie dingetjie, hierdie rooi dingetjie sê vir my ek moet geld betaal. Ek gaan nie. Ek gaan nie. Maar dit wil sê alles wat ek gaan oor praat of wat ek gaan gebruik, kom uit hierdie sowat 30 sekondes snit uit wat Apple my toelaat. So dis dalk op Apple beskikbaar. Ek weet nie, jy moet maar vir my sê onder in die kommentaar. Nou, voor ek te veel van 'n Karen raak, is die kern van die saak seker ook, of wag, ek haat seker nou nie vir Karen Zoid nie. Haat is 'n sterk woord. Ek dink nie ons haat regtig enigiemand nie. Of meeste van die tyd nie. Ek het al een mens gehad in my lewe, sy naam is Simon. Hy is dood nou. Ek het hom nie dood gemaak nie. Hy het self dood gegaan. Punt is, ek het 'n probleem hierso met haar. En ek het 'n probleem met die integriteit van dinge en hierdie liedjie het dit regtig eintlik net perfek opgesom. Nou, die ding is, kom ons gaan hierso, ek gaan hom so 'n bietjie vir jou vorentoe speel. Laat sy vir jouself sê. Shows op TV. Is uiters swak. Ja, die Nee. shows op TV is nog elke. Niemand iets niets konseptualiseer nie. Wil iemand nie net asseblief probeer nie. Die Hoorie. shows op TV is almal dieselfde. Wat het geword van my kinderhelde? Het ek die mentaliteit van 'n blomkool? Ja, woorde. Net soos my onderwysers van hoërskool. Nie myne nie. Maar Maak dit regtig saak nie. Maak dit regtig saak nie. Oh, dis sulke lekker jam. Nou, hier is natuurlik ook die album waarvan af Afrikaners is plesierig kom. So, jy weet, dis nou nie een wat sy heeltemal kon delete nie. Nou, my probleem is laat ons het bitter min kinderdae-helde, ons het baie min musikante en kunstenaars oor die algemeen in ons taal en volk. En ek verstaan dat dit ook oordra na TV-persoonlikhede toe, na rolmodelle in enige sin, na enigiets wat ons vermaak kan gee wat kwaliteit is, wat nie ook in Engels is of net bitter swak nie. So ek verstaan baie van wat Karen gedoen het, maar die ding is, jy kan nie net jou verlede en dit wat jy gesê het en dit wat jy gedoen het en dit wie jy was op 'n stadium gaan probeer uitvee nie, want nou klaar die kyk net crowd by jou. Nou is dit nie meer deel van jou nuwe image nie. Nou dit is vir my skynheiligheid en ek haat dit. Of dis ten minste my interpretasie van hierdie. Dalk is dit nie die geval nie, maar ek kan nie dink aan 'n ander verduideliking vir waarom jy sou al jou rebelse musiek wegvat nie, behalwe vir die bekender, skoner enetjies nie. Ek wou regtig graag hierdie liedjie luister en ek kon nie. En die kans is van my ontneem en ek is nie tevrede daarmee nie. So as 'n voorbeeld dalk nou van die image control, ek as ons nou vat se, kom ons vat dalk hierdie. Is gat vol vir sy boerebarok. Nou dra hy lipstick en hy dra 'n rok en dit maak nie. Daai het hy sekerlik nie goed ge-age nie, nee, met die hele non-binary en trans movements en so. Ek het kommentaar gekry so 2 dae terug en toe het ek eintlik heel skerp grapie gemaak en gesê ek is 'n transvaal seun, maar daarom nog nie 'n transvaal seun nie. En ook ek's nie seker 'n seun nie, ek's amper 30, maar jy weet hoe is ou mense. Regte ou mense. Jy weet, ek's nou seker 'n klaar ou mens vir iemand op hoërskool. Die ding is, ek is glad nie, ek verstaan dit nou. Ek is deel van die meer konservatiewe agting van dinge, of ek het ook 'n konservatiewe opinie as dit kom by die non-binary trans movements en goed soos dit, en daarbey is ek ook nogals 'n intelligente mens en baie mense van haar gehoor is mos nou. Ja, this is alternative, but we're not primitive. So jy kan mos nou sien wat is die verskil tussen 'n rebel wat opinies lewer en oor dit kom en groei en ontwikkel in 'n nuwe vars persoon in en iemand wat staan vir hierdie kak. Ek dink nie sy doen nie. Maar ek dink jy moet jou gehoor kan vertrou om te kan daai onderskeid tref, om te kan, ja, kyk na jou lewenspaadjie en jou weg in die wêreld en saam te stem met wie jy geword het en wie jy vandag is, eerder as wat jy moet iets hier probeer aanplak om dit reg te kry. Nou as ek 'n Karen. Ek is definitief besig om 'n Karen te wees in die Engelse sin, in 'n Karen sense, where I am just bitching, I guess. Maar dis seker waarvoor hierdie ook hier is. Nou waar ek nie 'n Karen is nie, is ek gee my woord dat ek, want dis nou seker ironies. Ek dink nou net, ek gee my woord dat ek nie sal my verlede probeer verwyder nie, maar eerder my man staan en, jy weet, dit verduidelik of dit verdedig. Wat ook al nou kom as ek nou hooplik eendag 45 is en ek my eie TV-show kry, dan gaan ek sekerlik moet baie verduidelik en baie verdedig. Maar dalk kyk net hier en dis dalk nie kyk net nie en dis dalk is daar 'n ander kanaal wat Afrikaans is in daai tyd. Dalk is daar 'n wonder van Afrikaans kanaal waarin jy kan subscribe en like en ek geld van afmaak. Okay, so langs toe die kort Karen, ek haat jou nie. Ek het baie respek vir jou. Jy is eintlik 'n ek hou van jou musiek en ek wens ek kon dit luister sonder dat daar rooi streepies hier so onder is wat vir my sê ek mag nie. En sonder dat jy dit vir my wegsteek, want ek het nie meer die CD nie. Ek weet nie waar so is hy nie. En as ek hom kon kry, het ek waarskynlik nie meer 'n CD speler nie. En ek weet ek was 5, maar wat ook al. Ja, dis seker maar dit wat ek het vir vandag. Sien my môre. Maak nie regtig saak nie, baby. Het maak nie regtig saak nie. Maak nie regtig saak nie. Shows op TV is uiters swak. Ja, die shows op TV is nogal kak. Niemand iets niets konsumpsialiseer nie. Wil iemand nie net asseblief probeer? Probeer, Karen, ek probeer.